project với nhân dân để khai bóp lấy ô vầy sau khi mình khuyết nói tay tầm biệt để kể xong một cuộc cây mình mấy. God was born with transformation from self-sucht naar gier. Oh, gaat hij alweer voor geld. Dat mensen dat doen. Dit wat mensen altijd doen, hoor, wanneer mensen voor te gier en sikke goed. Maar, ons wil van kleins af, de zalige om te gier as om te ontvang. En dit staan ook in Handelinge 20 vers 35, né? Maar ek dink is redelijk veilig om te sê dat dit 'n universele lewensles is wat 'n mens aan jou lyf en aan jou brein kan voel. En volgens navorsing, hoor mooi, sê hulle dat jou brein kan onderskei of jy vir jouself of vir iemand anders iets gee. Hy skei 'n goed voelstof af, ongeag die ontvanger. As ons dit dan weet, hoekom is die voorblaaie van koerante en nuus en die uit die plakate teen die pale nie om vir ons 'n plek te wys van vrygewige omgewing. Dit lyk asof saal om saal die dat daai stelling van die salige om te gee as om te ontvang vir die meeste van ons net 'n teorie, 'n edele gedagte of 'n vaag vermoede geword het. Een wat ons nie regtig op die proef wil stel in ons omgewing van in die regte wêreld nie. In die regte lewe nie. Ons staai dit maar by die kerk wanneer die kollekte bordjie verbykom, maar dit is ook maar 'n bysaak. En dis waarom ons dink, aan geld. Moenie waai nie, ek gaan nie oor geld praat nie, want wanneer ons oor geld praat, dan dorp die geld nie, so moenie waai nie. Maar ek wil jou na iets ernstiger en dieper toe vat vir oggend. Dat gee gaan nie net oor die sondes van die ponde nie, maar dat gee gaan soveel dieper aan as wat jy 'n teorie daaroor het. En ons lees dat, en dit is my tekstvers vanoggend, Filippense 2 vers 6 tot 7, waar Paulus, wat ons kan sê, ons kan hom redelijk opsom as 'n persoon wat gegee het, né? Hy het baie gedoen vir die evangelie, dat selfs van meeste van die boeke in die Nuwe Testament deel opgeskryf is. So, hy sê, ok, maar hoe wat skryf hy hier? Hy sê Filippense 2 vers 6 en 7, hy sê, hy, en hy praat nou van Jesus, wat in die gestalte van God was, het het geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar hy het homself ontledig, hy het homself vergeet, in Afrikaans, deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk te word. Toe Jesus gekom en hy gegaan, het hy sy hele lewe, al sy krag, al sy energie, al sy tyd, al sy gawes, al sy teenwoordigheid, al sy drome, al sy toekoms, al sy gemak, al sy gerief, en sy God. Wat hy net op die einde gesê het, my God, waarom het jy my verlaat? Het hy gegee
En hy het uitgestap met die enigste ding van 'n hart wat oorvloedig gegee het, want hy het geweet as hy sterf aan sy mantel, sy sterfmantel, is daar nie sakke vir goed om saam te neem nie. Het 'n rein hart gehad van vol van ewige oorvloed wat hy vir my en vir jou agtergelaat het. Dit is wat ons vandag vier met nagmaal. Hy het alles gegee. Maar jy moet vandag herken, of jy nou 'n liberale of 'n konservatiewe Christen is, dat die sentrale probleem is, leef jy met 'n skaarsheid mentaliteit of een van oorvloedig? Want die mentaliteit van 'n skaarsheid bring jou op 'n geloof van gierigheid, wreedheid, onregverdigheid en angstigheid. Jy sien, met ons leef in 'n samestelling en ons probeer dit uitfikke in ons hele lewensomgang van alles moet tog myne wees. Ek werk so hard, ek doen dit, dis myne. En as iemand nie vir my gee, is myne. Ons leef. En dan gaan ons uit en dan sê ons vir alle mense, dit is myne. Ek het 'n Mercedes, jy nie. Die ding is, wat dit maak aan ons as mense, maak ons as mense 'n vernoude uitkyk op die lewe, die ware lewe. Wat dit vernou my om my in 'n mal te sit van 'n wêreldse patroon, waar ek dan in 'n ritme inkom en ingedruk word wat nie my in ritme bring nie, maar my uit ritme uitbring. Waar Jesus sê, hy nooi my jou om in 'n ritme te kom van lewe, maar om in die ritme van lewe te kom, moet jy sy voorbeeld volg van alles oorgee. Maar ons kan nie dit doen nie, want dit is mos my. Ons word gebeinspoel met die gedagte, what you can measure, you can treasure. Wat ek kan tel, is wat ek kan hou. En ons spandeer die meeste ure en tyd om dit te doen, om te by mekaar te maak en te sien hoeveel ek by mekaar maak, om te sien of ek okay is of nie. En dan wonder jy, hoekom is jy so moeg? Waar is baie te sabwe hierop? Die woord vir measure in die ooste of meer beteken maya. Jy het al gehoor van die maya, sê? Maar Maya, die woord Maya, M-A-A, beteken illusie. So as jy nou besig is om jou voetjies te tel, jy maak besig met 'n illusie. Jy is besig met 'n droomwêreld. Al kan jy dit vat. Al kan jy, maar vir God is dit 'n droomwêreld, want dit is nie die ware realiteit nie. Die ware realiteit vir God is God se koninkryk.
In die ander woord teenoor maaie is manna. Manna beteken ek kan nie my vinger daarop sit nie. Dis iets wat ek nie kan verstaan nie. En God nooi jou van maaie af na manna toe. Sodat jy nie hoef te ek kan alles stel en ek is okay nie, maar dat jy op God en sy koninkryk, jy moet thuis voel in God se koninkryk en in die huis waarin jy moet leef. God nooi jou om in sy huis te leef, maar is jy thuis in sy huis om daar te leef? Want ons praat meer as net geld te besit, hoor nou mooi, ons praat van jou lewe, ons praat van jou gawes, ons praat van jou alles. Waar leef jy? Die etiek van ons leefwyse moet gedryf word, deur die angstigheid van wat ek kan omarm nie, en by mekaar maak nie, maar die etiek van leefwyse moet wees van, ek op 'n plek kom, waar ek veilig kan gee, omdat wat ek ontvang het, Jesus sê, ek gee wat ek ontvang het aan julle, en ons moet op 'n plek wees, waar wat ek ontvang daagliks van God af, dat ek het sal gee, is my hele lewenstyl, maaie of is my lewenstyl manna? Walter Bogerman het die volgende gesê: wanneer mense vergeet Jesus Christus is die brood van die lewe, begin hulle gemorskos eet. Waarna honger jy? Honger jy na die drange van skaarsheid of opgeblaasenheid van te veel hê? Of honger jy na die plek van 'n pragtige sone van ver genoeg te wees om te sê, in Jesus Christus is ek ver genoeg? Is ek oor sater? Maar as jy op 'n plek is waar jy op 'n hol is om allerhande goed by mekaar te maak, omdat jy voel jy is in 'n skaarsheid, het jy nog nie by die plek uitgekom waar Jesus Christus vir jou vry genoeg te sê. En as jy op 'n baie gevaarlike en op 'n probleem plek. Jesus nooi vir ons. Ek het alles gegee. Of vir jy? Gee jy? Lord, I give you my heart. I give you my soul. Sing dit, maar doen ons dit. Leef ons dit. Heer, nooi ons vandag om in die plek te kom van vrede en rus om 'n transformasie in ons lewens te kan laat gebeur, om ontslae te raak van om angstig goed by mekaar te maak. Jy sien, wat ons leef in 'n era van, en ek het met iemand in die week gepraat, van die eie ek, die selfsug wat geheeltyd moet gevoed word, waar ons moet sê, ek raak ontslae van dit, en ek is op 'n plek waar ek ver genoeg is, want as ek Jesus Christus het, Paulus kom en sê, alles vir my is daar net een ding, en dis Jesus Christus. Dis vir my die lewe, dis vir my die dood. Waar bevind jy vanmôre jouself? Ek wil jou afsluit, nou is nou nie my musiek ou gewees nie, maar die ouwe het een liedje gesit, baie jare terug, in die naam van Kerkhoor, en hy het op sekere van hom al gehoor, en hy wat hom al sy mannetje in die huis. Hoor wat skryf hy, of wat hy gesin het, en gee, jou center, jou drome, jou toekomst vol gade, gee jou hart vir heelbou, ja, gee jou hart vir heelbou,
Kom aan, gee jou hand vir jou broer. Nou, ons diepste hinkering in ons siele is waar ons hart is. Waar is jou hulpe? Wat is jou hulpe? God nooi ons uit van die hulpe. Hy sê, Here, waar my skat is, ons in my hart is. Is dit Jesus Christus? Of is dit al die ander goed wat jy probeer met mekaar maak om sin in die lewe? Vraag los het by jou. Ek wil jou nooit verborgen. Ons na vraag toe. Net dat jy net die perspektief hier in kan bring. Jy sê, Heere, jy het alles van my gegeen. Maar sê wat jy kan neem so. My leven, my dag, my energie, my volk, my geluk.